Cell C, the power is in your hands. Hey, kan jy ore spits vir 'n baie lekker promosie by Cell C wat slegs 2 dae aan die gang is en Johannes Pies is hier om vir ons meer te vertel. Goeiemôre. Môre Suzan. So dis een van die grootste promosies wat Cell C nog aangebied het en hy slegs 2 dae aan die gang. Wat gaan aan en wat behels dit? Soos altyd is Cell C innoverend en Cell C is bewus daarvan dat die publiek betaal te veel vir data, jy betaal te veel vir minute. So hier is 'n ongelooflike promosie, spesiaal vir ons groot ontbytkykers en dit is net vir 2 dae aan die gang. So sit gereed sodat jy kan in SMS vanoggend. En dit alles kan jy in die gemak van jou eie huis doen want jy SMS net jou e-posadres na 0841230000. Nou daar's verskillende pakkette. Vertel vir my eers van die groot een. So aan, hou vas, want luister hierna. Dis 3000 minute, 'n splinter nuwe iPhone 7. Hy gaan jou 1499 'n maand kos, maar luister mooi, 100 GB data wat jy bykry. Ek herhaal, 3000 minute, 100 GB data, 1499 'n maand op 'n splinter nuwe iPhone 7. Dink 'n bietjie wat kan jy met 100 GB data doen? Jy kan omtrent vir jou hele gesin al die Game of Thrones aflaai. Jy kan absoluut, jy kan rolprente kyk, jy kan YouTube video's kyk, jy kan jou foon as 'n hotspot gebruik dat die hele gesin, al die tieners kan konnekteer aan jou foon. Dis ongelooflike promosie. Jogg, 100 GB data. Okay, nou dan het julle ook die medium en die kleiner pakket. Hoe lyk hulle? Absoluut ongelooflik. R799 'n maand gaan jy betaal vir 2000 minute, 20 GB data op 'n splinte nuwe iPhone SE. Karol, 799, 20 GB data en 2000 minute. Die kleiner een is 599 'n maand. Jy kry 1000 minute en 10 GB data. Mense moet in SMS vanoggend. Daar is net 400 van hierdie pakkette in die land beskikbaar. En daai klein pakket is 599 'n maand. Nee. Is 599 'n maand. Jy kry 10 GB data op hom en 1000 minute met 'n iPhone SE. Nog steeds 10 GB, nee, dis verskriklik baie. Ek meen as jy dink wat jy betaal as jy net sin om 100 GB wil bysit aan die einde van die maand, is maklik R100+. En nou kry jy hierso 10 GB data vir 599. Ja. Jog. Enige iemand wat weekliks ligtyd bylaai, weet wat kos 1 gig data, wat kos 2 gig data. So hier kry jy 10 GB data en dit kos jou R599 'n maand en jy kry 'n handstuk by. So dis absoluut ongelooflike promosie so aan. Natuurlik moet jy kwalifiseer vir die minimum vereistes om daai selfoon te kan hê, maar waarom moet jy vir al die groot ontbytkykers vandag spring? Hierdie is 'n baie spesiale promosie, spesiaal aan die groot ontbytkykers. Dit is slegs vir 2 dae, soos ek genoem het. Daar is net 400 van hierdie pakkette in die land beskikbaar. So SMS vanoggend in. As jy weet jy betaal te veel vir jou data, as jy weet jy betaal te veel vir jou telefoonrekening, SMS in vanoggend, want hierdie is 'n ongelooflike promosie aan groot ontbyt. En dit is jou e-posadres na 0841230000. In die gemak van jou eie huis lewer julle weer vir ons af by ons huise ook. Dis absoluut waar so. En as ons jou e-posadres het, kan ons sommer dadelik vir jou die dokumentasie stuur en jy kan sōlank vinniger terugkom na ons toe sodat ons jou kanse kan verbeter. Net geweet wie moet vandag in SMS. Enige iemand wat te veel betaal vir sy selfoonrekening. Daar's mense wat R2000, R3000, R4000 'n maand betaal. Hier gee ons vir jou geleentheid om 100 GB data te kry. Jy betaal R1499 'n maand, 'n splinter nuwe iPhone 7, 3000 minute. Daardie mense wat te veel betaal moet in SMS vanoggend. Mense wat baie data wil hê, moet in SMS vanoggend. Maak gebruik van hierdie 2-dag promosie. SMS in, ons kontak jou en ons sorg dat dit by jou afgelewer word. Dit alles van begin tot einde kan jy in jou huis sit en jy stuur jou e-posadres na 0841230000. Dis reg, Johan. Baie dankie, Johanie. Lekker en sterk met al die verwerkings. Ek dink julle gaan baie SMS'e inkry. So stuur sommer nou net jou e-posadres. Dis 0841230000. SMS Cell C na 0841230000.